Marius Botakar vanoggend in die ateljee om oor die 2021 skooljaar te gesels en ons gaan 'n paar punte rakende verwagtinge oor hierdie skooljaar bespreek. So goeiemôre en hartlik welkom. Môre almal en lekker om weer by julle te kuier. Marius, die grootste en belangrikste vraag is natuurlik, gaan 2021 'n normale onderwysjaar wees en heropening op tyd geskied? Dit gaan definitief nie 'n normale skooljaar wees nie. Dit moet ons maar aanvaar. En die rede daarvoor gaan wees dat die COVID wat so 'n absolute hoogtepunt of 'n hoë getuie is, gaan 'n invloed op skole hê, want skole kan 'n verspreidingspunt wees daarvan. En dit affekteer die onderwyskorps, dit affekteer die sport, die kultuur, dit affekteer die kurrikulumuitvoering. So dit gaan definitief nie 'n normale jaar wees nie. En dan is dit so dat 'n politieke party ook skole teiken het, dat jy weet, as daar probleme by skole is, soos byvoorbeeld in Gauteng se inskrywings wat afgehandel moes wees, begin eers die 21ste maak dit weer oop. So ons gaan dalk met ontwrigting begin, maar deur die loop van die jaar gaan ons definitief nog baie pyn hê met die uitvoering van al die skoolaktiwiteite. Daar is 'n hele paar situasies op die oomblik waarby ons moet uitkom. Maar kom ons begin met die situasies rakende opvoeders, byvoorbeeld met komorbiditeite. Ons is nou op vlak 3 en laas met vlak 3 moes al die onderwysers bo 60 kon aansoek doen en met komorbiditeite kan nie skool toe kom nie. So as ons net eers daarna kyk, daar gaan 'n groot getal onderwysers wees as dieselfde reëls geld wat ek aanvaar gaan nie by die skool kan wees nie. Die tweede groep is die leerders op daai stadium kon ook aansoek doen, so daar gaan 'n redelike groot groep leerders indien die regulasies gaan nie gewys gaan word nie, maar wel gaan gepubliseer word soos voorheen. Dan gaan dit so wees dat daai mense nie by die skool gaan kan uitkom nie. En dan is dit ook so dat die onderwysers as teikengroep, ek wil amper sê die COVID teikengroep, skep geweldig probleme. Jy weet, daar's amper 2000 onderwysers al oorlede en mense hoor al hoe meer van skoolhoofde. Dis nie ouens wat ou maklik vervang nie, daai ervaring nie. Jy weet, om sy pos te vul vat min of meer 'n jaar, soos die prosesse nou loop en selfs langer. So daar's baie kundigheid wat ons verloor in die skole in terme daarvan. En as ons net vinnig kyk, jy weet, ek het nou vanoggend gehoor by die graad 12 eksamens in een provinsie 300 nasieners is weggewys omdat hulle COVID positief is in een provinsie. Ander provinsie het 880 onttrek. En dit wys jou wat se impak op die onderwyskorps as sulks. Ek het ook gesien gister is 'n onderwyser by Somerset in Somerset oorlede ook. Ons ag skoolhoof. Ek het nou nie skool se naam daar nie, maar dis presies, dis verskillik om 'n werking. My vraag ook is, het die skole dink jy aangepas as ons nou kyk na verlede jaar? Dit was eintlik ongelooflik hoe leerders weet aanlyn goed gedoen het of by die huis of die opdeling. Sal hulle gaan hulle hou by daai manier van doen? Ek wil sport weer eens, ek dink 'n arme matriek wat nou nie met ewige gewone goed gedoen het. Jou skooljaar sal jy altyd onthou as jy absurdste matriekjaar van jou lewe dink ek. Ek weet iemand soos Affies wat 100 jaar oud geword het, jy kon niks doen nie. Nou kon hulle hierdie jaar iets doen, maar ek dink dit gaan nog steeds nie gebeur nie. Dis nou skool hier in Pretoria. So, maar dink jy die sisteme is in plek vir ouens om te weet, ons gaan maar net, want hierdie virus gaan nie weg nie, aan op daai manier, of wil hulle nog dit meer normaal hê? Ek dink, daar's 'n groot verskil tussen kwintiel 1, 2, 3, dis die sogenaamde geen skoolfonds skole, en kwintiel 4 en 5 is skoolfonds skole. Ek dink die posisie van die kwintiel 4 en 5 skole is dat hulle gaan normaal kan aangaan, hulle gaan kwaliteit onderrig gee, hulle gaan ongeag wat die uitdaging is, gaan hulle dit kan oorkom. En dis danksy die ouers se steun en hulp, die finansiële, die hulpmiddels wat daar is en die dit wat reeds gevorm is by hulle in 'n e-platform, wolkskole, al daai goed. Kwintiel 1, 2 en 3 nee. Hulle is nog nie gerad hiervoor nie. En jy weet, ek het lees na die dag dat die DG van Departement Onderwys sê daar is daarom nou een rekenaar by elke skool in die land. So as jy dit as 'n maatstaf gebruik, hulle is nie gereed om op 'n e-platform nie. En ek is amper bang om te sê, maar
hierdie COVID-uitdaging gaan die verskil wat reeds sigbaar is tussen die twee onderwijsstelsels, alhoewel is een met die kwintiel 4 en 5 die skoolfonds betaal en hou, en kwintiel 1, 2 en 3 die nie skoolfonds betaal, dit gaan nog vergroot. En dit gaan lei tot de politieke spanning. Ek dink dit is onafwendbaar. Maar mens kan ook amper nie help om te wonder nie, en jy sal ook nou makkeliker kan opinie lever daar. Ek dink baie mense het ook gewonder, selfs op universiteitsvlak, en gedink, kom net deur 2020. Ja. Moet nie te veel worry om systeme te veel in plek te kry nie, kom net deur om. En nou wonder mens, maar is die stelsels of systeme regtig werklik in plek, dat die mens kan optel en aangaan vir 2021, of is daar maar nog skaafplek? Ek gaan julle stop daar, ons gaan hom nou optel, so my nari nie is weer in verkeer, ons tyds op vir hierdie ene. Ons gesels vanoggend met Marius Botha wat by ons kuier om oor die 2021 skooljaar te gesels en ons bespreek onder andere 'n paar punte rakende verwagtinge oor die skooljaar. Maar Henry het vroeër 'n vraag gevra. Ja, Marius, ek dink net 'n mens sit eintlik met 'n COVID oor die algemeen is dalk maar 'n uitdaging of nie maar nie, dit is beslis. 2020 dink ek was vir baie mense amper net 'n jaar van kom net deur die jaar. Dit is onduidelik, ons weet nie wat om te verwag nie. Ek dink so ook baie vir onderwysers, vir persone wat betrokke is by universiteite. Maar dink jy daar is werklik dan stelsels in plek of is daar nog plekke waar mense gaan moet krap en moet 'n manier vind om beter oor te dra en kinders meer, ek wil sê, tuis te laat voel? In 'n omgewing waar sekere goed oorgedra en inligting oorgedra moet word. Jy weet, sekere stelsels is geïmplementeer in 2020, maar daar is sekerlik ook 'n paar tekortkominge wat dalk nie gewerk het nie. Inderdaad gaan 'n mens altyd kan verbeter. Dit is nie dat mense stelsel het wat perfek is nie. Ja. Maar as ek weer kan terugkom, ons is betrokke by 180 skole wat hoofsaaklik kwintiel 4 en 5 skole is. Ek wil om my verstuit om te sê, ek dink hierdie skole kan totaal elektronies begin skole. Hulle het hulle platforms ontwikkel, hulle het dit wel met finansiële en kundigheid wat hulle benut het, het hulle gekom en ek dink hulle is 100%. Jy weet, as jy gaan kyk na wat gebeur het verlede jaar, toe die skole sluit in maart en van my maand of stelselmatig weer heropen het en ingefaseer het, het daai skole, almal hier by Augustus, is hulle deur die curriculum. Ek sê nie dit is die kwaliteit wat jy gaan bied as jy die ouens in die klas het nie, maar hulle dek die totale curriculum, want daai, jy weet, die sosiale interaksie en daai bietjie ouetjies hare die mekaar vry van die klas wat baie waardevol is, kan nie plaasvind nie. Maar die curriculum word totaal gedek. Dit is daai, ek wil vir jou sê die X-model C, die kwintiel 4 en 5 is reg om voort te gaan daarmee. Hulle is 100% in plek, die meeste van hulle. En ek wil amper vir jou sê, hulle wat sleg was op stadium is die kompetisie tussen die skole amper verstaan nie, want een het vooruit gaan en dan wil die ouers hulle kinders na daai skool toe skuif. Maar daai kompetisie het gedwing dat al hierdie skole 'n baie baie goeie stelsel in plek het dat hulle op 'n e-platform kan skole op hierdie stadium. So is daar met ander woorde eintlik glad nie kommer rakende die impak op leerlinge met betrekking tot die curriculum nie. Ek dink nie ten opsig van die curriculum uitvoering wat wel geskied het, daar's met die kinders het verlede jare agterstand opgebou. Dit is feitelik, verstaan jy, want onthou toe ons sluit, toe was hierdie e-platforms nie in plek nie. Al daai goed is in daai tyd ontwikkel. So daar was 'n tydsverloop gewees waar daai curriculum op die grond geval het en die departement het nou 'n 3 jaar opvang curriculum. Maar onthou met die huidige matrieks wat net 144 skooldae het, kan jy opvang curriculum volg nie. So hulle moet die totale curriculum nog steeds 144. Die graad 11s wat verlede jaar graad 10 was, het 2 jaar wat hulle dalk dit kan opvang. Maar die werklike 3 jaar opvang gaan vir ouens geld wat verlede jaar graad 9 was, want hulle gaan 'n 3 jaar curriculum kan opvang. Die res gaan nie die tyd daarvoor hê nie. Hulle gaan nie dit kan doen nie. Die ander alternatiewe uitdaging met die curriculum is dat in hierdie tyd is hulle nou besig om nuwe vakke te implementeer by die curriculum. Waar ek weet nie of daar genoeg saam onderwysers daarvoor gaan wees nie, maar om nou met 'n nuwe curriculum te begin met die huidige uitdagings wat daar is in die curriculum kan 'n uitdaging vir die totale onderwys sektor word. Kyk, ons besef nou al hoe meer ons is uniek weer eens oor die groot gaping tussen ryk en arm in Suid-Afrika, maar ek sien ook ons het vinnig gesels in Brittanje ook groot debatte in hulle parlement met die min ouens, maar jy weet dis eintlik die ou homself al verspreek. Maar ook, hulle weet nie om die skoolding te hanteer selfs by hulle nie. Om die virus tussen die virus te beheer, okay, hulle is nou toe. Nou weet ons vir 6 weke gebeur daar nou niks nie. Maar dit is 'n internasionale
'n probleem. Kyk, ek dink hierdie mense hier kyk ook na wat ander lande doen rondom dit of probeer ons eie paadjie oopveg? Nee, ons kyk definitief wat ander lande doen. Ons is definitief, daar's baie navorsing daarvan. Onderwysdepartemente, federasies, jy weet, verskillende instansies wat kyk watter modelle werk oral en wat kan geïmplementeer word vir al die elektroniese ontwikkeling. Dit word benut deur middel van rekenaarmaatskappye wat ook opgradeer en pakkette aan skole beskikbaar stel, jy weet. En dan, jy weet, die wolkskole wat gestig word. So nee, dit is, ons is besig om vooruitgang te maak, maar dat die onderwys in totaal en geheel gaan verander as vol van COVID oor die lang termijn, is feitelik. En dis nie net in Suid-Afrika nie. Ek dink is oor die hele wereld gaan het wees. Jy weet, mense het amper nou gesien, jy kan iets amper meer suksesvol doen op 'n ander manier en ons moet die goeie behou. Ons kan die slegte verwerk, maar daar is baie goeie goed wat nou die onderwys ervaring uitkom wat ons moet behou vir die toekoms. Jy weet, 'n mens moet fokus op die graad 12 eksamens in die huidige situasie rakende hierdie onderwerp, want behalwe vir iets soos die invloed van die COVID-19 pandemie, dink 'n mens ook aan iets soos die vraestelle wat uitgelek het, byvoorbeeld, wat 'n verdere agterstand veroorsaak. Ja, hierdie graad 12 eksamenjaar, dink ek, is in die onderwys seker die grootste uitdaging wat daar is. Jy is oor vraestelle wat uitgelek is, en ek weet nie of daar opgetree gaan word teen daai persone nie, want die pers is stil, die beleidsmakers is stil, wat gebeur nou, waar het uitgelek het, mens weet nie. Maar daar moet opgetree word teen hulle. Maar die tweede punt gaan dan oor, daar is 180 nasienentrums, 45.000 mense betrokke by die totale nasienproses. En as jy nou met eksamencentrums praat, het ek gister nog gepraat het, party het aangekom dat het geloop is geolie die machine, alles was in plek. Alles was reg. Praat van COVID-regulasies, sanitering, alles. Ons het anders nasienentrums waar hulle glad nie kon begin nie. Dit hulle was nie gepositioneer nie. Onthou die groot nasien begin eintlik vandag. Dit was vraestelbesprekings, al sulke goed tot nou toe, maar daar is 'n bystandslys van onderwysers, so as daar nou 'n ou COVID opdoen, dan kry hulle 'n reserve in om in te kom, maar hy was nie by die aanvanklike eksamen vraestelbesprekings nie. En dit kan nou 'n verskil in nasien bring wat 'n verdere vraagteken gaan plaas, verstaan julle? En ek wil my verstaan om te sê, as daar baie COVID gevalle gaan wees by nasieners, gaan die tydsraam werk dit nie. Ek dink nie ons gaan hou by die datums gestel, so dit is nie, ek dink dit gaan uitgestel word en dit kan weer nagevolge op die universiteitssektor hê, want hulle wag vir hierdie punte. En hulle het hulle self gepositioneer en geraad om te werk op hierdie punte wat daai datums beskikbaar wees. So, dit is so kettingreaksie wat gaan deurkom, maar ek dink graad 12 eksamenpunte en die hele nasienproses gaan baie uitdagings bid en ons gaan elke dag leer daarvan. Ons sal meer en meer hoor wat is die uitdagings. Ja. Hoe sê jy die toepassing van die COVID-19 regulasies as deel van dissipline en dissiplinêre prosesse beskryf? Dit raak 'n groot uitdaging, want so in die laaste deel van vlere jaar en het ons baie uitdagings gehad. In die sin dat jy moet die COVID-regulasies in jou skoolreëls inskryf, voordat jy dit kan toepas. Onthou, onderwysers is nie gemagtig om wetgewing toe te pas nie. Hulle moet reëls, skoolreëls kan hulle toepas. Maar as ander vredesbeamptes en polisie en mense wat dit nou moet kom implementeer, die wetgewing. En dit raak 'n uitdaging. So nou het die skole dit ingeskryf. Maar nou kry ons, ek gaan net vir julle twee praktiese voorbeelde gee. Ons kry een ouer wat vir ons omtrent 3 bladsye lange e-pos skryf oor al die vensters in die klaskamer moet oop wees. Reg. Dit is nou, jy maak almal oop, maar die wind waai, dis fisies onmoontlik, daar's papiere in die klas, ander mense kla oor die wind wat hulle maak, anders sê dit maak hulle siek, dan gaan ons na die ander kant toe, dan pas ons die COVID-regulasies toe, dan stuur die ouer weer 'n brief en sê, julle moet gaan kyk na uitsprake en hofsaake en hy verwys hulle toe, en my kind sal nie 'n masker dra nie. Julle sal hom nie verplig om 'n masker te dra nie. So dit raak nou 'n uitdaging in die onderwys. Nou, dan gaan jy op 'n dissiplinêre verhoor wat ons gedoen het by 'n skool. En dan slaar jy ouetjie aan, okay, daar was 'n bietjie bekleierery en toe sit ook COVID reëls wat nie toegepas word nie. Die ouers sê nie, dit is jou vrug, wie is julle om dit toe te pas? Waar kry julle die mag? So my beroep, jy weet, ek wil altyd na die oplossing te probeer gaan. Ek wil regtig 'n versoek rig tot ouers. Ouers, die skole is verantwoordelik, daai hier skoolreëls, dit is met 'n doel daar. Dis jou keuse van skool, jy daai kind in daai skool geplaas. Kom ons werk saam in die beperking van die ding, maar as ons 1 of 2 of 3
uitskieters gaan kry wat die stelsel beveg en hulle groepeer meer, dan gaan dit onuithoudbaar, dan gaan jy nie discipline kan toepas nie. As ons praat oor gewone klasdiscipline, met die kleiner klasgroepe wat ek ook voorsien wat gaan kom, dat ons terug gaan na 50-50 model, totdat net 50% van die kinders by skoolgrond mag wees. Dit is amper vir die onderwysers die hemel op aarde, want jou kleiner groepe raak baie makkeliker beheerbaar. So daar is baie minder klasdiscipline uitdagings, maar die COVID-regulasie toepassing op die skoolgrond raak 'n uitdaging as gevolg van die ouers reaksie teenoor die skool. Ons sluit af met vanoggend se gesprek met Marius Botha oor die 2021 skooljaar en 'n paar punte rakende verwagtinge oor hierdie spesifieke skooljaar. Marius, ek wil vir 'n oomblik fokus op die president se onlangse aankondiging of afkondiging rakende die voorsiening van algemene assistente en ook onderwysassistente. Ja, Elsa, dit is 'n gebaar gewees wat die staatspresident afkondig het dat hulle algemene assistente wat nou algemene werkers op die skooltrein sal wees en onderwysassistente. Dit kan nie werk soos wat dit tans afgekondig is nie. Onthou, op 'n skooltrein mag niemand kom werk as hy nie 'n polisieklaring het dat hy nie op die misdaad seksuele misdrijf register is en sekere kriminele oortredings het nie. So, in verskillende provinsies doen daar dan mense aansoek by die skool, by die distrikskantore of by die onderwysdepartement van self. En dan moet hier mense nou in diens geneem word by die skole, maar hulle moeg net tussen 23 en 35 jaar oud wees. Algemene assistente is nie 'n probleem nie, hulle kan tussen 23, maar jou normale onderwysassistent, iemand wat onderwys studeer, is jonger as 23. So jy gaan nie iemand kundig as onderwysassistent in die klas kan kry teen 'n salaris van 3500 nie. En die praktiese probleem is, van daai mense het al 15 Desember by die skole begin, maar die staat het nie die geld voorsien nie. Nou moet die skole 'n voorskot betaal salaris, dis onwettigheid skoolfonds uit. Jy mag dit nie doen nie. Daar het al hoofde hulle poste daar verloor. Nou stuur die distrikskantore skrywers uit en sê, maar betaal hierdie ouens se voorskot. Jy kan nie 'n wet met 'n skrywe net negeer nie. Jy kan nie dit doen nie. En dan is daar weer, jy moet die eerste 3 maande met die skole self die ouens betaal totdat alles in plek is, dan sal die staat terugbetaal. Maar daar word nie voorsiening gemaak vir werkloosheidsversekering of ongevallekommissaris nie. Dit gaan uit die skool uit kom waarvoor daar nie begroot is nie. Dis 'n geringe bedrag, maar dis 'n onbegrote bedrag wat weer 'n uitdaging is. En so die stelsel so dit is nie reg vir skole nie. Dit gaan nie, dit wil amper vir my lyk, en dis my persoonlike mening, dat dit amper 'n werkskepping proses en 'n verdeling van inkomste is vir 'n gemeenskap om die skole. Baie skole op hierdie stadium sê net baie dankie, vat hierdie ouens eerder en herontplooi hulle, want ons het in Gauteng waar hierdie sogenaamde guards by skole geplaas was wat nie opgedaagde diens nie, dronk aan diens kom het, en dan wil jy dissiplinêre optree, maar wie is nou die werkgewer? Want die kontrak wat die staat betaal, die sogenaamde stipend, die skool sluit die kontrak met die persoon, so die skool word die werkgewer, en onder wie se jurisdiksie val hierdie persoon nou? Hoe eindig? So daar is baie prakties. My voorstel, en ek sê weer eens, ek sal graag die oplossing plaas, ons moet hierdie gelde kanaliseer het na skole toe. Reg na beheerliggame toe, om te probeer eerder om beheerliggame poste te bou, dat die onderwyskorps by skole se getalle meer bly, dat die verhouding tussen leerder en ouers, onderwysers, meer gunstig gebly het. En dat ons, jy weet, hulle kon kontrole toepas, daar kan finansiële state ingegee word, maar dit sou 'n baie beter oplossing gewees het. Maar nou is skole wat swaar trek, die finansiële impak van COVID is 'n gesprek amper op sy eie, wil ek vir jou sê. Dit gaan skole baie, baie negatief raak. Dit is my ook geweldig uitstaan, as ons in verskillende onderwerpe oor COVID gesels en nou moet onderwys, dan besef jy, of het nou kar is wat jy kan verkoop nie, en of het nou drankwinkels is wat toe is, die rimpel-effek van so iets, as jy net skole vat, wat ons gepraat het oor die uitslaa, nou staan die universiteit leeg, nou kan hulle nie begin nie, nou is ons wat studente verhierings doen, so besigheid. Ek denk die ekonomiese impak op elke afdeling van ekonomie is eintlik ongelooflik. Wat mens kan sien, hoe groot is die onderwys en hoeveel besighede dit beïnvloed, selfs net wat met matrieks gebeur. Kyk, dit kwintiel 1, 2, 3, dit is gunstige posisie, want hulle kry hulle totale geld van die staat af. Hulle kry, we heeft nie skoolfonds nie, so hulle gaan hulle toekenning van die staat af kry, maar kwintiel 4 en 5, waar die gemiddeld omtrent by elke skool is, dat so 50% van die personeel daar is in diens van die beheerliggaam.
reg. So daar gaan die probleem kom, as jy nie skoolfonds inkry nie, dan gaan jy beheerliggaam personeel moet laat gaan. En baie van die beheerliggaam is aangestel spesifiek vir verrykingsvakke, drama, musiek, verstaan julle, iets wat nie die normale curriculum is nie, maar jy wil het graag vir jou kinders gee om jou spesifieke skoolse kultuur en behoefte te pas. Jy gaan dit net nie meer kan aanpas nie. En ek het 'n baie groot bekommernis daaroor. Ons was verlede jaar by verskeie afleggings by skole betrokke. Onthou, verlede jaar se begroting is al opgetrek. Hier in Oktober en November is die proses al afgehandel, want dis wat die wet vereis. So ons het aan baie opvoeders moes kennis gee dat julle nie hierdie jaar 'n pos het. Ja. En ek sê daai fondse van die president moes eerder dalk op so 'n manier kanaliseer word om daai stelsel te laat werk, want dit is 'n goeie stelsel. En so gepraat van die president, intussen wag ons dan nou vir die nuutste aankondiging wat dan nou 'n bepalende faktor gaan wees rakende wanneer die skole gaan heropen. Ja, dit gaan 'n interessantheid wees as die president dan nou praat en dan die tyd sou verleng, die regte inperkingstyd sou verleng. Dan sal die onderwysdepartement moet reageer om voor die skool te begin nuwe regulasies af te kondig. En dit raak nou reeds 'n uitdaging. Jou personeel moet die 25ste terug wees by die skool, kinders die 27ste, die president praat heel waarskynlik die 15de. Niemand weet nie, maar as hy dan praat, dan moet daar baie vinnige regulasies afgekondig word om die skole te lei van hoe, wat en wat mag ons of wat mag ons nie. Onthou ons het begin, is daar die komorbiditeite, wat gaan ons met daai onderwysers doen, wat gaan ons met daai kinders doen? Die 50-50 beginsel, jy weet, daar is skole wat 100% kapasiteit, skole 300.000 spandeer om bankies te halveer, kleiner te maak, hulle die saal en die klaskamer onderskep, addisionele personeel, gaan daai dan wegval, gaan dit wegval? Wat gaan die reël wees? So, ons wag in groot spanning, en ek het groot begrip dat daar moet nuwe regulasies wees, maar ek hoop dat hulle dit met baie oordeel en kundigheid benader om die grondvlak, dit wat op die skool nog gebeur, te probeer in stand hou om die maksimum onderrig te verseker. Marius, al wat ons kan sê is baie sterkte aan almal. En dit was dan ja. Marius Botha wat vanoggend by ons aangesluit het vir hierdie gesprek oor die 2021 skooljaar. Kom ons gaan groot.